Ek is Rian. Ek is 'n paar jaar terug deur 'n gewonde luiperd aangeval. Ek is die regional veldwagter van die York area in Bululi Natuurreservaat. Amper 17 jaar nou. Dis 'n spesiale area in die groter Bululi. Ons het die Olifantsrivier wat deurgaan. Dis deel van die wild en is oop stelsel. Diere kom en gaan. As daar 'n dier in nood is met as dit 'n struik is of as hy seer gekry het of uitgebreek het of wat ook al, is een van my take. Ons het 'n goeie populasie luiperds in die area. Ek dink nie net Bululi nie, maar die hele groter area. The leopard is a solitary animal. He's a solitary hunter. He doesn't have the backup of a pride like a gregarious animal like a lion. If he's going to make a kill, he has to make it quick and fast and take it out of reach of the competitors like the hyena and so on. So, you know, they're incredibly efficient hunters, let's put it that way. Man, het was so 8 jaar terug gewees, gedurende middagete, het ek 'n oproep gekry dat 'n jagluiperd op die R40 raakgery is deur 'n voertuig. Ek het dadelik vir ons plaaslike veearts in kennis gestel en hom gesê dat hy net op bystand moet wees vir die geval en ek het uitgejaag daai kant toe. Well, a cheetah is a much more placid and timid animal. You know, so you're really a little bit more relaxed. If it's a leopard, you know that a leopard is a dangerous animal, and particularly a wounded leopard is a very dangerous animal. So then you adopt a totally different approach to dealing with that situation. Want toe ek daar aankom, natuurlik het ek nog na 'n jagluiperd gesoek, nie na 'n luiperd nie. Ek het 'n paar keer rondgeloop en ek het merke gesien waar dier deur beweeg het, maar ek het nie besef as 'n luiperd nie. The animal's wounded. Particularly a leopard, it's a flight or fight response, okay? It's aware that there is somebody or something approaching already. It's already aware of that. Long before you are aware of where the animal is, his senses are so much more astute that he knows. So he's been able to prepare. In this case, the young female leopard was prepared mentally and psychologically to fight. Ek 'n bietjie verder in die bos ingeloop en die eerste keer dat ek besef het dis 'n luiperd, was hy bo op my. Het my gebyt en haar voorbene het my op die nek gekry so. Ek het plat geval met die kat bo op my. Ek het gelukkig my regtervoet onder die kat ingekry en ek het die kat afgeskop van my af. It's expected. That's a leopard for you. It's not going to give you any warning whatsoever. It's an expert killer and it wants to neutralize that threat. That's all that's going through that leopard's mind. Toe ek opstaan weer, het ek my geweertjie nog op my linkerhand gehad en dis die eerste keer wat die kat 'n geluid gemaak het. Toe kom sy weer vir my en sy spring na my gesig toe. Ek het my geweertjie dwars oopgekry en sy het aan hom vasgebyt. Nou daar het ons 'n bietjie van 'n bekleiery met mekaar gehad want toe het sy my op hierdie arm ook gekry. Ek het toe op 'n stadium half los gekom en ek het haar begin slaan met die geweer om haar probeer af te kry van my. It had seriously life-threatening injuries and yet it was still capable of defending itself and executing a lot of damage to a big strong human being. You know, you've got to admire these animals for that. Ek het natuurlik sodra ek die kans gekry het in die ander direksie gehardloop as wat sy gehardloop het. Met hierdie touchscreen fone deesdae, hulle hou nie van 'n klomp bloed bo op die skerm nie. Hulle werk nie so lekker nie. So ek het 'n paar keer probeer en ek het naderhands met die
veldwagter langs aan contact gekomen. Hij het deurgejaag en ik heb ook mijn vrouw in die handen gekregen. Hij heeft mij deurgetrek deur die draad en ons is hoedspreid toe naar die dokter toe. Nadat ik toe redelijk goed opgedraaid is in pleisters, is ons toe terug naar die toneel toe. Ons het die kat daar gekry. Maar sy is toe gedurende die nacht oorlede. Het probleem met mij was, hierdie al twee hande het infectie gekry. Ek was in die hospitaal vir 'n week geweest, twee operaties later. En ja, dis die story. I think if that fight had continued for another 5 minutes or 10 minutes, Rian would have been in a much worse situation, actually. But luckily it was overcome by its injuries. Dit was nie die leper se skuld nie, en ek hou dit ook nie teen die spesie nie. Dit is 'n geval. Human beings have never formed part of the prey of a leopard. Other primates, yes. Baboons, vivid monkeys, whatever it might be. But certainly not humans. So they're not going to go out of their way to hunt down a human being. Ja, natuurlik was ek bang. Ek kan jou sê, iemand wat deur 'n kat gebyt word en sê hy skreeu nie soos 'n maar vark nie, lieg vir jou. Jy dis 'n redelike storie.